Lukas 3 vers 1 tot 38. En in die 15de jaar van die regering van keiser Tiberius, toe Pontius Pilatus gouverneur was van Judea en Herodes viervors van Galilea, en Filippus sy broer viervors van Iturea en die land van Trachonitis, en Lysanias viervors van Abilene, tydens die hoëpriesterskap van Annas en Kajafas, het die woord van God gekom tot Johannes, die seun van Sagaria, in die woestyn. En hy het gekom in die hele omtrek van die Jordaan en die doop van bekering tot vergifnis van sondes verkondig, soos geskrewe is in die boek van die woorde van Jesaja, die profeet, waar hy sê: Die stem van een wat roep in die woestyn, berei die weg van die Here, maak sy paaie reguit. Elke dal moet opgevul word en elke berg en heuwel wegsak, en die kromdraaie sal 'n reguit pad word en die skurwe plekke gelyk wee. En alle vlees sal die heil van God sien. Toe sê hy vir die skare wat uitgegaan het om deur hom gedoop te word: Addergeslag, wie het julle aangewys om te vlug vir die troon wat aankom is? Dra dan vrugte wat by die bekering pas, en moenie by julself begin sê: Ons het Abraham as vader nie, want ek sê vir julle dat God mag het om uit hierdie klippe kinders van Abraham te verwek. Maar die byl lê ook al teen die wortel van die bome. Elke boom dan wat geen goeie vrugte dra nie, word uitgekap en in die vuur gegooi. En die skare het hom gevra en gesê: Wat moet ons dan doen? En hy antwoord en sê vir hulle: Wie twee kledingstukke het, moet meedeel aan hom wat nie het nie. En wie voedsel het, moet dieselfde doen. En tollenaars het ook gekom om gedoop te word en vir hom gesê: Meester, wat moet ons doen? En hy antwoord hulle: Moenie meer invorder as wat julle voorgeskrewe is nie. En die soldate het hom ook gevra en gesê: En ons, wat moet ons doen? En hy sê vir hulle: Julle moet niemand geweld aandoen of iets afpers nie, en wees tevrede met julle soldy. En terwyl die volk in die verwagting was en almal in hulle hart oorweeg het aangaande Johannes of hy nie miskien die Christus was nie, antwoord Johannes almal en sê: Ek doop julle wel met water, maar hy kom wat sterker is as ek, wie se skoenriem ek nie waardig is om los te maak nie. Hy sal julle doop met die Heilige Gees en met vuur. Sy skop is in sy hand, en hy sal sy dorsvloer deur en deur skoonmaak en sy koring saambring in sy skuur, maar die kaf met onuitblustelike vuur verbrand. Hy het dan ook met baie ander vermannige die evangelie aan die volk verkondig. Maar toe Herodes die viervors deur hom bestraf is oor Herodias, die vrou van Filippus sy broer, en oor al die slegte dinge wat Herodes gedoen het, het hy by alles nog dit gevoeg, dat hy Johannes in die gevangenis opgesluit het. En toe die hele volk gedoop en Jesus ook gedoop is, en hy besig was om te bid, het die hemel oopgegaan, en die Heilige Gees het in liggaamlike gedaante soos 'n duif op hom neergedaal, en 'n stem het uit die hemel gekom wat sê: U is my geliefde seun, in U het ek 'n welbehae. En hy, Jesus, was omtrent 30 jaar oud toe hy begin leer het, en hy was, soos hulle gemeen het, die seun van Josef, die seun van Eli, die seun van Matat, die seun van Levi, die seun van Melchi, die seun van Jana, die seun van Josef, die seun van Mattathias, die seun van Amos, die seun van Nahum, die seun van Esli, die seun van Nagai, die seun van Maat, die seun van Mattathias, die seun van Semai, die seun van Josef, die seun van Juda, die seun van Johanan, die seun van Resa, die seun van Zerubabel, die seun van Sealtiel, die seun van Nerija, die seun van Melchi, die seun van Addi, die seun van Kosam, die seun van Elmodam, die seun van Ur, die seun van Joses, die seun van Elseer, die seun van Joram, die seun van Matat, die seun van Levi, die seun van Simeon, die seun van Juda, die seun van Josef, Die seun van Jonan, die seun van Eljakim, die seun van Melias, die seun van Mainan, die seun van Matata, die seun van Nathan, die seun van Dawid, die seun van Isai, die seun van Obed, die seun van Boas, die seun van Salmon, die seun van Nachson, die seun van Amidabab, die seun van Ram, die seun van Hezron, die seun van Peres, die seun van Juda, die seun van Jakob, die seun van Isak, die seun van Abraham, die seun van Terah, die seun van Nahor, die seun van Serug, die seun van Rehu, die seun van Peleg, die seun van Heber, die seun van Sela, die seun van Kainan, die seun van Arpachstad, die seun van Sem, die seun van Noach, die seun van Lamech, die seun van Metusala, die seun van Henoch, die seun van Jared, die seun van Mekalaleel, die seun van Kenan, die seun van Enos, die seun van Set, die seun van Adam, die seun van God.